Ons kyk nou na die gedig Versagtende Omstandighede. En so met die leesslag kan jy ook al reeds luister na die vele ironie wat 'n mens hier kry. Slag 'n bietjie humor ook in die poësie, want ons het maar baie keer swaar temas, né? Versagtende omstandighede. En voor ons begin lees dadelik het 'n mens nou 'n sekere verwagting, want almal ken seker die term versagtende omstandighede. Die veroordeelde probeer sy straf laat verminder, dat die vonnis nie so erg is nie, en jy voer dan nou redes aan waarom jou vonnis nie so erg moet wees nie. O Here, ek hoor so wonderlik in die hemel, maar Here, vergewe. Die hemel is nie my soort lewe nie. Ek hou van sing en hartmusiek, maar ek sal ligsiek kry as ek moet vlieg. En Here, dit sal hel vir my wees om met niks doen myself elke dag te vervies. In soverre die goudstrate en die pearly gates betref, wat baat dit? Klip en teer is veel meer werd. Maar Here, hou my baas asseblief tog daar in die hemel, want waar hy nie kan exploit nie, is hy tog te naar. En hou hom dop, want sonder om te aarzel, sal hy stilletjies achteraf die engeltjies martel. Ja, Here, ek het my foutjies ook, en waar allemaal perfect is, sal ek heeldag vloek, want volle perfection en contentment sal my torture tot binnen in my fundament. En dan boonop hoor ek seks is uit, so stuur my eire hel toe, of waar ek my talent kan gebruik. En as ek dan te goed is om gebraai te word, laat my liewerste terugkom, Lord, as kunstenaar na 'n land in 'n historiese tyd, soos Suid-Afrika, waar ek kanteer op 'n tesame beleid. Intussen die revolutions, hou my aan die ander daakse kant. Sorg dat ek by Florrie, vroer mevrou Soetwater, voor het te laat is beland. Laat my dan liever hier op die aarde lei, as om vir ewig in u grafsteen hemel te bly. Reg, dit was nou 'n verrassing, né? Versagtende omstandighede verwag 'n mens. Hy gaan pleit hoekom hy nie hel toe moet gaan nie. Dis wat ons verwag en nou kom hierdie persoon en sê nee, dankie, hy wil nie hemel toe gaan nie. Hy sal hier liewerste op aarde wil bly. Of dan nou hel toe, maar die hemel sal nie vir hom werk nie. So in hierdie gedig kry ons baie ironie. Ons kry, wat is ironie? Die teenoorgestelde gebeur van wat jy verwag. En onthou, as jy dit moet verduidelik, gebruik maar altyd die woord maar. Dit is wat ons verwag, maar dit is jy kry in hierdie gedig. En daar is ook humor in, dat die verblyf in die hemel klink nou vir hom soos 'n lewenslange vonnis. En daarom pleit hy om genade. Hy wil nie hemel toe gaan nie. Want onthou, as jy moet hemel toe gaan, is dit vir ewig. En dis eintlik langer as lewenslank. So, hy begin om te sê, spreek die Here aan, o Here, nee, hierdie uitroep, hierdie tussenwerpsel, wat dui op sy verwondering, o Here, ek hoor dit so wonderlik in die hemel. En nou verwag ons 'n uitbreiding van wat so wonderlik in die hemel is. Maar in kontras, hierdie eerste twee reëls staan in kontras met die res van die gedig, want in die res van die gedig sê hy eintlik wel, soos hy die hemel beluister, sal dit 'n baie negatiewe belewenis wees. Dit is 'n gewone man wat hier praat, 'n dalke digter, 'n werker, hy praat in Kaaps Afrikaans, en hierdie gemoedelike taal pas by hierdie lekker humorsin, hierdie humoristiese toon in die gedig. So o Here, ek hoor dit so wonderlik in die hemel, so typies soos 'n gebedstoon, hy kan dalk so 'n bietjie spot met mense wat so begin bid, né, o Here, ek hoor so wonderlik in die hemel.
En sien julle die inkoopkeping hier so om te beklemtoon? Ons verwag nou, dis waar oor die gedig gaan, die hemel, die omstandighede in die hemel. Maar die teenstellende voegwoord, en is ook nou nie maar Here nie, hy sê maar Here, weer Elisie, ne, wat kenmerkend is van die meer Kaapse variant, jy losklanke weg. Maar Here, teenstelling moet ons nou hier verwag, vergewe vir my, dat ek nou nie wil hemel toe gaan nie, en ons verwag van hierdie gedig eindelijk, hy vra moet vergifnis vir sonde vra, maar dis nie wat hier gebeur nie, teenoorgestelde gebeur van wat ons verwag. Hy sê, Here vergewe my, die hemel is nie my soort lewe nie. Die lewe in die hemel verskil te veel van die soort lewe wat ek lei, so nee dankie. Ek hou nou wel van sing en hartmusiek wat ons traditioneel verbind met die hemel en dis die verwagting, maar, weer die teenstellende woord, ek sal ligsiek kry, ek sal narak Here, na aanduiding van karsiek, as ek moet vlieg, so ek kan nie een engel in elk geval raak nie, want engele moet ook vlieg, en dit sal nie met my werk nie, so hy voer redes aan, waarom hy nie hemel toe wil gaan nie, waarom hy nie moet gevonnis word, tot een lewe in die hemel nie, wat een mens toch verwag, wat allemaal na verlang, wat allemaal begeer. En dan in die tweede strofe sê hy, spreek weer die Here aan, en Here, dit sal hel vir my wees, die hemel sal hel wees. Nou dit is een paradox, een skynbare teenstelling, hoe kan jy sê die hemel gaan vir jou hel wees? Maar as jy nou nie in die hemel wil wees, en daai soort leefstyl van hou nie, dan gaan het vir jou baie erg en moeilik wees. So Here, dit sal hel vir my wees in die hemel. Want, om met niks doen myself elke dag te vervies, daarvoor sien hy nie kans nie. So hy is 'n actieve persoon, hy hou van bezig wees, dit waarna baie smag om niks te doen nie om achter oor te sit, sal vir hom een straf wees. Hy sal hom vervies, dit sal hom vererg, dit sal baie erg vir hom wees. En dan sê hy, ja, ek hoor, ons lees ons allemaal van die nieuwe Jerusalem in openbaring, en so verder die goudstrate en pearly gates betref, die verwachting, wat baat dit? Dis nie vir hom aanloklik nie, klip en teer gaan vir hom van meer waarde wees. Hy verkies dus die praktiese, die nuttige goed. Hy wil nie sit in niks doen in oor-ideale omstandighede nie. Maar Here, hou my baas asseblief toch daar in die hemel. So het lyk my die baas is nou al klaar daar, en hierso word weer een bykie gespot, want kyk wat so soort mens sit dan nou in die hemel. Wat is verkeerd met hierdie baas? Hou my baas asseblief toch daar, want waar hy nie kan exploit nie, so hy buit mense uit. Hy behandel mense onregverdig. En as hy man nie kan mense uitbuit nie, dan is hy naar, hy is onsmakelik, so moet nie let hy terugkom aarde toe nie, hou hom daarbo. En maar, hou hom doop daar in die hemel, want sonder om te aarsel, sal hy stilletjies achteraf die engeltjies martel. So julle, dit is ironies, dat so soort mens, wat so uitbuit, wat so wreed is, wat ander te nagekom het, in die hemel sit, en daarom wil ons ekspreker eerder nie in die hemel wees, met daai soort mense nie. So hier word eintlik soort van met 'n byt gespot, oor wie dalk in die hemel beland. Dis 'n vreeslike mens, want hy sal self die engeltjies martel, so dink hoe hy met sy personeel hier op aarde aangegaan. En dan by lei jy, soos wat ons van 'n gebed verwag, ja Here, ek het my foutjies, maar nou sit foutjies in die verkleinende vorm, so dis sulke erg oortredinge nie, meer gering, so ek het my sondes ook, ek het my foutjies ook, en waar allemaal perfek is, so heilig is in die hemel, dan sal ek heel dag vloek, want dit sal vir my te erg wees, die perfectie, dis dan te vervelig. Want hy sê volle perfection, volmaaktheid en contentment, tevredenheid. En jy word eintlik gespot, want wie is so volmaak en wie so tevrede? Maar as allemaal dan daar is en hulle so volmaak en so tevrede, sal dit vir my
torture, dit sal my pynig tot binnen in my fundament, dit sal vir my pyn in die gat gee, dit sal vir hom so irriteer, so hy wil nie daar wees nie, so marteling wil hy nie heen nie. En dan boonop, nou sê ontsteld, hoor ek seks is uit, die uitroepteken om aandag daarop te vestig, daarom sal hy die hel bo die hemel verkies, want, het is gewoon belangrijk, ek hoor seks is uit. So stuur my aire eerder ter hel toe, of waar ek my talent kan gebruik. So is weer die humor, sy vermoens in die bed is dan nou deel van sy talente. En as ek dan nou te goed is om gebraai te word, dat ek nou nie so sondig is, dat ek nou in die hel vol moet beland nie, eufemisme vir die hel is nou die idee van jy word gebraai, as ek dan te goed is om gebraai te word, laat my lieverste terugkom, Lord, aarde toe, en ek sal graag wil kom as kunstenaar, na een land in een historiese tyd. Een tyd van woelinge op politieke gebied, hierdie gedig is in 1992 gepubliseer, dit was voor onthou 94 het ons mos ons eerste demokratiese verkiesing gekry, so dit was 'n historiese tyd, 'n tyd van woelinge op politieke gebied. En dit is natuurlik, dit sal baie vir 'n kunstenaar gee om oor te skryf en oor te beleef, daarom vraai, stuur my dan liewerste na 'n land soos Suid-Afrika. En dan weer 'n bietjie spot waar ek kan teer op 'n tesame beleid. Nou die tesame beleid is vorm in teenstelling met die apartheidsbeleid van voor 94, en hy wil nou teer op die tesame beleid, soos wat sy baas destyds ander mense geëxploit het, en in daai stelsel gefloreer het. So, hier word weer gespot, dis wat hy dan sal miskien wil doen, teer op die tesame beleid, iets daaruit kry, of hy sal baie daaroor kan skryf, dit, jy weet dat hy nou kan een inkomste genereer, ons kan het op verskillende maniere lees, maar definitief sien een mens die satirische, die spottende kyk na die stelsel, na dinge. En tussen die revolutions deur, want dit is wat mense daai tyd verwag het, dat die oorgang dalk as een regering vervang word met die ander, kan dalk lei tot onrus in die land, en tussen die revolutions deur, maar, so bykomende inligting, in parenthese, hou my aan die underdogse kant, ek wil asseblief aan die verloorderse kant wees, want sy lewe lang het hy seker nog geveg teen onreg, so hy voel dit is waar hy sal wil wees, of na die revolution sal die underdog dalk 'n slag tot sy reg kom en ook 'n wenner kan wees. Soos verskillende maniere om het te vertolk. En tussen die revolutions deur, hou my aan die anderdaakse kant, sorg toch dat ek by Florrie, vroeger mevrou Spaarwater, voor het te laat is beland. Florrie, Flora, wat blom, hierdie vrou is soos 'n blom, en haar water is soet, so kan julle nou die seksuele ondertoon hier sien, hy slaam nog graag by haar wil uitkom, om sy talent te gebruik, waarna hy in die vyfde strofe verduidelik het. En, dit lyk my, daar is al ontwikkeling, want sy was mevrou Spaarwater, en hy ken nou haar naam so, hy het nou al vorder gemaakt, maar voor hy nou te oud word of doodgaan, dat hy asseblief toch by haar uitkom. Weer 'n bietjie die humor. En dan eindig ons gedig in die laaste strofe weer, met die typiese gebedstaal. Laat my dan liever hier, op die aarde lei. Ironie, hy wil op aarde bly, hy wil die hemel toe gaan, hy wil eerder lei, as daai niks doen, lewe daarbo in die hemel heen nie. Laat my dan hier lei, as om verewig, om gevonnis te word tot 'n ewigheid, in die grafsteen hemel te bly. Grafsteen hemel, vir hom is die hemel nou soos 'n begrafplaas, is 'n metafoor, want die hemel is 'n te dooierige plek, waar mense net sit in niks doen, en heel dag na hartmusiek ensovoorts luister. So, die ek persoon wil eerder op aarde swaar kry, as om in die hemel te bly, want die hemel is 'n dooie plek, daar is nie lewe nie, jy mag nie vloek nie, jy mag nie seks beoefen nie, jy moet sit in niks doen.
en vir hom met sy persoonlikheid sal het heeltemal te vervelig wees. In die ewigheid is daarom een lang, lang tyd. So vonnis my maar eerder tot lewe hier op die aarde met sy woelinge, anders sal ek doodgaan tis onder verveling. Dit sal een ewige tronkstraf wees. So het julle nou een voorbeeld van een satirische, ironische, humoristische, vrye vers. Ons kry die teenoorgestelde van wat ons verwag. Maar dit is satire spot, maar dit laat jou ook so bietjie dink oor jou siening van die hemel, van die soort mense wat so toe gaan en eintlik oor die aard van ons bestaan en wat beteken dit om mens te wees en wat is eintlik baie keer vir ons belangrik hier op aarde. So ek hoop julle het nou hierdie ligter gedig geniet.